Welkom by vandag se lesing oor die grondbeginsels van navorsing. Ons sal begin deur die belangrikheid daarvan te verstaan om 'n navorsingsprobleem te identifiseer en duidelik te beskryf. Die navorsingsprobleem is sentraal tot die navorsingsproses. Dit is van kardinale belang, want ons hoofdoel is om oplossings vir hierdie probleem te vind. Sodra die navorsingsprobleem duidelik omskryf is, dien dit as 'n goue draad wat die hele navorsing van die voorstel tot die finale verslag lei. Navorsers moet delf in verskeie dimensies van 'n probleem om verskynsels in verskillende kontekste deeglik te ondersoek. 'n Goed geformuleerde navorsingsprobleem voldoen aan spesifieke kriteria om te verseker dat die navorsing 'n beduidende bydrae tot kennis lewer. Hierdie kriteria sluit in verantwoordbaarheid, haalbaarheid, omvang, teoretiese waarde en relevantie. Elkeen speel 'n belangrike rol in die navorsing se doeltreffendheid. Dit is noodsaaklik om die omvang van jou navorsingsprobleem te bestuur. Dit moet nie te wyd of te eng wees nie, en dit moet haalbaar wees in terme van hulpbronne en tyd. Dankie vir jou aandag. Onthou, 'n duidelike en goed gedefinieerde navorsingsprobleem is die grondslag van enige impakvolle studie. Maak seker dat jou navorsingsvrae presies en betekenisvol is.